Kombuis wordt met trots geborgd door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Welkom in die groot kombuis. So, chef Dr. Henny Fischer het besluit, Pretoria het nog nie 'n offisiële jacaranda koek nie. So, as Koos Doep nou hier was, so hy gesê het, Pretoria jacaranda koek, dis weer Oktober maand. So, ons het besluit, ons gaan 'n jacaranda koek maak. En terwyl, kom ons begin met die bestanddele en dan vertel ons al die interessante feite daarom. Okay. So, hierdie, ek is nie heeltemal seker wat hierdie metode van koek genoem word nie, maar dis so 'n bietjie van 'n agterste voor om. So, mens begin met die meel en ek dink nie jy het nodig om dit te sif nie. So daai is 340 gram en hier is 240 gram suiker en dan is daar nog 'n klein bietjie ander suiker wat apart afgeweeg is wat net nou saam met die eierwit ingaan. En daar's 15 ml bakpoeier en 'n klein bietjie sout wat hier ingaan. Altyd 'n knippie sout. Altyd 'n knippie sout. Jy moet 'n jacaranda altyd met 'n knippie sout vat. En dan 'n bietjie suurlemoenskil. En dit kan 'n mens dan net sommer so in steede van om dit saam te sif, kan jy dit net sommer so met die kling soort van ding. Ek hou nogal van lekker maklike goed om te doen. En dan moet al hierdie nat bestanddele bykom. So daar's 6 eiers in waarvan die witte nou daar is en die gele daar is en daar's ons Be Well olie en dan sal veronderstel om water in te kom in die oorspronklike resep. Ek het gedog sien jy dat ons 'n perskoek maak, moet ons iets doen om nie net die koek pers met kleursel te maak nie. So daar's blou bessies in. So ek het 'n klompie blou bessies saam met die water gepuree en dis dan so 'n bietjie van 'n pulp en dan sal vanilla in en 'n bietjie kleursel. So hierdie moet nou daar ingemeng word en ek gaan dit in, maar intussen gaan ek die eierwit aansit daar om te begin klits. So daai is dan nou ons pulp en die water saam en dan ons eiergele en ons Be Well olie. En dit meng alles net so met die hand saam, wat bietjie vreemd is, want mens maak baie selde koek so, maar dit is 'n 'n interessante upside down soort metode om dit te doen. Okay, so jy sê dis onderste bo, omdat jy eers die droë bestanddele en toe die nat bestanddele bygesit het, nee. Mens gewoonlik dit anderste om doen. Maar jy het gesê met die hand meng en nou sit ek die klitser hier in. Is dit okay? Ja, is heeltemal. Want hy is my swaar, hoor. Ek dink jy, ek gaan maar oorgie aan jou terwyl ek vir die kykers vertel dat jacarandas na Suid-Afrika toe gekom het. Die volle naam is Jacaranda mimosifolia. En dit het blykbaar van Brasilië af na Suid-Afrika toe gekom in 1829. Want kyk, ons is op dieselfde breedtegraad as hulle. En toe daar seker een of ander Brasiliaan besluit, o, Suid-Afrika lyk lekker vir vakansie. En hy het 'n phobie vir die folias gehad en toe kom hy na Suid-Afrika toe en bring die ou persbloemetjies saam. Ek dink as iets 100 jaar in 'n land is, is dit nie meer uitheems nie. Ja, sou ek sê, dis regtig nou al so deel van Suid-Afrika en veral Pretoriaanse kultuur. Dat die mense dink ek kan sê dit is regtig eie aan ons. En jy weet daar's 'n heeldag 'n gebekleierery of hulle moet uitgehaal word of bly of wat ook al. So ek dink ons moet baie water vat. Ons moet hulle maar so 'n bietjie celebrate. Ook. Ek sê gee vir die jacaranda boom wat hom toe kom, want hy gee vir ons 'n goeie gemoed. Veral as dit Oktober raak hierdie tyd van die jaar. Nee. So ek dink pers saam met kos is 'n vreemde ding. Jy weet dit's nie 'n verskriklike tydwekkende ding nie. So ek dink mense moet maar versigtig wees en miskien maar net die koek maak wanneer dit jacaranda tyd is. Jy mag die koek net in Oktober maand maak, hoor. Let asseblief daarop. Maar ek dink jy het baie mooi saam met die blou bessies gemeng om die perskleur te regverdig. Ja. Want, so daai is net buite om is daar net vars room met 'n bietjie suiker in en dan is daar blou bessies bo op en ek dink se maklike koek en lekker vars en nie te ryk nie. Kyk hoe lekker lig maak hierdie eierwit om, nê? So die eerste klomp wat 'n mens nou invou, is jy sommer maar net so 'n bietjie onversigtig mee net om die mengsel 'n bietjie gewoon te maak daarin en dan die res van dit moet 'n mens nou 'n klein bietjie meer versigtig invou. Om die lug te behou. Om die lug te behou. Okay. En dan gaan hy op 180 grade en hy bak nogal lank so 55 minute na 'n uur se kant toe en 'n mens moet hom maar net voel. En dan doen hy so vreemde ding dat hy aan die buitekant bak hy in 'n natuurlike bruin laagie, maar sodra mens hom sny dan kan jy die pers binne in sien. Ek dink ek moet dalk net vir die kykers wys hoe
hoe hy lyk as 'n mens nou hom sou deur skaaf, jy weet, kyk nou daai lekker. Oh. Jy weet, hy lyk so lekker klam en lig en mens wil so met hom speel, soos met 'n jacaranda bloeiseltjie. As ek nou so 'n stukkie bessie daarby sit en dan dis rarig baie lekker. Hy't so lig, Henie. Jo. Wel gedaan. Dit is rarig iets besonders. Ek dink jacaranda, die jacarandas voel nou ook geëerd dat hulle ook 'n plek het in die kombuis in die Oktober maand en jy kan dit by huis gemaak en onthou jy kan na die tyd op die YouTube kanaal weer gaan kyk na die resep as jy dit gemis het. Ek wil net 'n laaste ding sê, mense moet niks aan die pan doen nie. So jy sprei hom nie of jy vee hom nie of wat jy weet. Omdat daar reeds olie in die en beslag is. Die beslag het nodig om so 'n bietjie vas te gryp aan die kante. So hierdie is 'n tyd pan, maar mense gooi hom so. Dit is nog 'n bietjie makliker kook. Nou ons vasgryp, gryp vas aan alles, mag jy 'n lekker dag hê. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knopie te druk. Yo! Woo! Woo!